Welkom terug. Nou Renate van der Berg Lord kuier vanoggend by ons en ons is net hier vir 'n vinnige lusmakertjie voor die Real McCoy, eintlik net na die nuus. Maar wat maak ons vandag? So ons maak vandag lekker bierbroodjie. So great Woensdagoggend om jou dag te begin is met 'n lekker bier. Dit is klein Saterdag dan nou maar immers. Nou so gepraat van bier, het jy ook nou twee interessante oopmakers hierso, een van Parys, een van Munich. Vertel ons meer daaroor. So dis eintlik nogal snaaks. Ek en my man versamel oral waar ons gaan, versamel ons 'n bier oopmaker. So ons yskas is vol van verskillende plekke se bieroopmakers. So as mense kom kuier by ons huis, dan kan hulle nou kies watse Wat oopmaker hulle wil gebruik vir bier. Travel hulle gou na daai land toe. Ja, o, so dit gaan eintlik oor die reis as die bier. Ja, so okay. as jy nou 'n lekker bier bring, dan kan jy nou kies van waar af hy kom. So Ek hou daarvan. Okay, so nou die bierbrood. Vertel ons 'n bietjie daaroor. Wat kort ons alles? Okay, so dit is eintlik maar net 'n gooi bymekaar en meng resep, maar dit is 'n great resep vir as jy 'n braai hou, want as jy gaan braai, kort jy altyd 'n broodjie en jy het altyd bier as jy ook gaan braai. So hierdie resep kan jy lekker vinnig maak om hom self te meng, vat seker so 5 minute en dan bak jy hom net vir 'n uur. So, en as jy hom warm bedien, is dit die beste. Okay, so eintlik net 5 minute is te saamgooi, dis die bak wat langer is. Kyk, uitweeg gaan bietjie langer wees, maar as jy alles uitgeweeg het, dan 5 minute by mekaar meng in die oond, bak hom en die bier is actually ook so lekker, want dit is nie net daar vir geur en smaak nie. Dit is eintlik ook deel van die reismiddel. Okay, dis wat ek nou wou vra, want ek drink byvoorbeeld glad nie bier nie. So, is hy dan nou regtig 'n egte geregtige nodig? So, kyk, dis 'n bierbroodjie. So, as jy 'n bierbroodjie gemaak, kort jy 'n bier. Maar die geur, dis nie soos as jy nou 'n slukkie bier gaan vat, dan gaan jy nou bier proe. Maar as jy nou hierdie broodjie gaan eet, omdat hy soveel verskillende elemente ook binne dit het, kom al daai smake net saam en hulle is net beste maatjies en dan het jy so 'n bietjie van 'n nasmaak van jou bier. Okay, cool. Ek hoor jou, want ek eet ook nie koljander nie. Nou die dag toe sit iemand koljander ook nou in die curry en toe's dit ook nou okay. So ek mag jy enige bier gebruik? Jy kan enige bier gebruik. So wat ook al bier jy in jou yskas het, kan jy vat. Okay, so goed. So ek kan my gunsteling bier gaan kry. Okay, so ons gaan nou net nou hierdie alles in mekaar slaan. Ons gaan dit alles maak. So jy daar by die huis kan solank al jou bestanddele gereed gaan kry. Gryp iets, gryp jou pen en papier sodat jy jou notas kan maak. Welkom terug in die groot kombuis saam met Renate van der Berg Lord. Ons is besig ook, Griet, met ons, dis om ek gaan hier neersit, met ons bierbrood. Dis eintlik hoekom dit is, sodat jy die bier kan oopmaak, né? Nee, presies. Oral waar jy gereis het, dit is waar jy dit kry. Yes, en ek dink vandag sal dit goed wees as jy 'n bietjie vir ons die biertjie oopmaak. O, ek doen. O, yes, okay, goed. Hey. Na vandag gaan jy nou mal wees oor bier. Okay, wat? So, Okay, so jy moet vir my sê, o, julle hier, ek sê ek maak nooit bier oop nie. Nee. Ja, so, bierbrood. Okay. Wat gaan alles daarin? So, eerste ding wat hier ingaan is ons het 350 gram koekmeel, net normale koekmeel. En dan gaan ons 3 teelepels bakpoeier daarby sit. En ons gaan 25 gram suiker, want jy wil 'n bietjie soetigheid O, ook ek daarin, sien. hè? Ja. En nou lekker sout en peper. Net soveel as wat jy wil. Wat ook al jou hart begeer, dis die lekker ding van hierdie resep. As jy nog kaas wil bysit, kan jy nog kaas bysit. As jy ander bierflavour wil bysit, kan jy dit ook doen. Ja, so lekker. Okay, peper. En dan, omdat dit nou 'n braai bierbroodjie is, moet ons 'n bietjie knoffel bysit. Jy sit altyd knoffel in alles. Jy moet, Ek hè? weet, En ek dink dit verseker. is nogal baie gesond vir jou ook. Ja, dis presies. Wat dink jy, Swan? Knoffel, nee? Knoffel. Knoffel. Ja. Knoffel. So hierdie is so min of meer 3 huisies knoffel. Ooh, nice. So weer eens, as jy van meer knoffel hou, kan jy meer knoffel insit. As jy nie van knoffel hou nie, kan jy knoffel uithaal. Dit Dis is hy. die lekker ding van hierdie resep. Okay, dan het ek petersilie. So hierdie is maar so 7 gram petersilie en dan het ek ook 7 gram se graseier. Ooh, okay. Hoor jy my mooi Afrikaans? Ek hoor ek baie beïndruk. geoefen. Peer van nou gaan ek. Hoorie maar, ons maak jy's nou 'n braai bier broodjie omdat Peer verjaar ook 50. Hy word 50 vandag. Ja, nee Peer, waar is jy? Ons kon nou bier gedrink het op jou verjaarsdag, maar Nou sal ons sal maar vier. Ons sal sonder vier hom. met die broodjie. Ja. En dan het ek hierso 200 gram net se cheddar kaas. Ja. Maar as jy van mozzarella kaas hou, kan jy mozzarella kaas ook insit. Ek het juis die cheddar kaas gekies. Hoekom? Sodat jy dit kan sien. So as jy O, nou hier kyk, kan jy die mooi geel kleure sien waar Okay, ek as jy sien daar. mozzarella insit, gaan hy bietjie, jy gaan die smaak hê, maar jy gaan hom nie mooi kan sien nie. So hierdie gaan regtig alles oor wat verkies jy, jou smaak, hoe jy dit wil hê. Dit is hoe great dit is. Hoe lekker is die lewe dat jy kan maak wat jy wil maak. Hoorie, ek het 'n vraagie, Renate, is daar nou bakpoeier by? Ja, daar's bakpoeier in. Kan jy die bakpoeier uitlaat en net die bier bysit omdat hy die gisting ook So maak? die bakpoeier en die bier werk saam. Ah. Ja. Okay. Maar as jy nie bakpoeier het en jy het self-raising flour, dan kan jy net 350 gram self-raising flour insit. Het hom. Dankie. Jy het hom, jy's gereed vir jou 5 minute, so anders Dankie. dit is dit. Vanaand is my bykoms. So hierso het ek nou soos 'n bietjie van 'n holte gemaak in my Gooi nou dit daarin. Ja, so wil jy vir ons Ek ingooi? gooi. Laat ek iets So jy doen. kan maar net alles ingooi en dan so jy sien hy begin te babbel. So nou die triek is as hy begin babbel, wil jy hom bymekaar meng en dan wil jy hom dadelik in jou bakkie sit en bak, want anders dan gaan al daai bubbles begin uitgaan na 'n rukkie. So O. sien jy, ek meng hom net vinnig vinnig So hoe vinnig. vinniger jy dit doen en in die bak kry, hoe beter. Ja, want anders hoe langer hy staan, dan gaan hy bietjie platter val en jy wil nie 'n plat brood hê. Oh, okay. Okay, so ek meng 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 meng. Kyk hoe lekker. Dit, kan ek vir jou sê dit Hy ruik ruik lekker. Oh, Ek het nie gedink ek gaan dit ooit in my lewe sê nie, maar dit ruik verskriklik lekker. Okay, so mooi ingemeng. Ja. Nou het ek hierdie cute potjie hierso wat ek net met 'n bakpapiertjie ingesit het. Renate, kan ek non-alcoholic bier gebruik? Ja, jy kan. Jy kan non-alcoholic. Kyk, as jy glad nie wil bier insit nie, dan kan jy sodawater insit. Dit sal dieselfde. O. Jy wil net daai bubbles hê. Soda water brood. Kan ek champagne insit? As jy wil, dan gaan dit baie duur brood wees. Ek het nie bier in die met huis nie, liefde. maar jy weet. Maar jy kan. Okay, so nou skep ek net dit hier binne. Okay, wat het jy daarin? Ek sien jy het 'n bakpapiertjie Net 'n daarin. bakpapiertjie en ek het hom bietjie gespuit met cooking spray ook, sodat ek net seker is hy sit nie vas nie. Okay. Okay, dan. Klaar, my oond is gepreheat na 180 grade toe. Ja. En dan het ek ook net hierso op my dekseltjie ook 'n bietjie spray en koek gespuit. Want nou gaan jy hom toemaak, dan gaan jy hom bak vir 40 minute op 180 grade. Dan gaan jy jou deksel afhaal. Ja. Dan gaan jy hom vir nog 20 minute bak sodat hy mooi kleur kry. O, so dis hoekom waar die ure inkom. So 40 met die deksel, 20 sonder die deksel vir die kleur ook en so aan. En jy daai ook gesmeer vir die self-raising sodat nie stiek nie. Sodat hy nie vasplak nie, want jy wil nou nie oplig en dan kom halfte van jou brood saam. Dit maak heeltemal sin. En dan is dit nou wat jy hier kry. Ja. Okay. Goed. Hier gaan ons. Ek gaan nou een van Nou vir hierdie die groot toets. As Jennifer daarvan hou, dan is dit regtig lekker, want sy is nie 'n biermens nie. Okay, Renate. Jennifer, ek sien so sê uit. vir ons, ek hou net van positiewe kommentaar, so. Be warned. Ons het brood. So ek dink jy moet maar ook kom proe om doodseker te maak is lekker. Dit is lekker want daar's so baie kaas daar binne. Dis wat dit so lekker maak. En knoffel ook. Ja. Ja. Sien? Knoffel en kaas kan nie verkeerd gaan met dit nie. Hier is heerlik. Ek gaan nou aanhou eet. Dankie. Dit is regtig baie lekker. Ek is baie beïndruk. Dankie, ek Gaan is maak bly. hierdie. Gaan kyk op ons YouTube. Die resep gaan ons daar wees. Dan kan jy dit ook maak. So aan gaan dit ook vanaand maak. So dankie Renate vir jou tyd. Dankie. Ek waardeer dit. Dit is baie lekker ons nou weer terug.